Sally Williams Nougat. Doe net die refrein, net die koorgedeelte. C akkoord, G, F en A mineur. Ek mis die dinsdag aand movies by die Brooklyn Mall. Ek mis die stoei geveg sessies as ek oor jou rol. Ek mis die Sally Williams Nougat by die Groen Kloof Spa. Ek mis die lekker sagte leersiets van jou nuwe kar. Ek mis die koffie met die skuim op en jou stywe jean. Ek mis die vat van jou hande in 'n movie scene. Ek mis jou naam op my foon en jou SMS. Ek mis jou mond en jou hande en ook al die res. Ek mis die sonoggend breakfast en jou DSTV. Ek mis jou liefde, jy het beloof vir my